Goeiemôre mense, ek is TJ. Hierdie is my oggendstiltyd uit die Kalahari. Vanoggend lees ons Genesis 7 vers 1. Die Here het vir Noag gesê: "Jy en jou gesin moet in die ark ingaan, want onder al die mense op die aarde is dit jy alleen wat opreg lewe. Jy moet ook 7 mannetjies en 7 wyfies van elke diersoort wat ek goedgekeur het as geskik om te eet en te offer saamvat. Neem ook 1 mannetjie en 1 wyfie uit elke ander van die diersoorte. So moet jy 7 mannetjies en 7 wyfies van elke voëlsoort neem om hulle voortplanting op die aarde te verseker. Oor 7 dae sal ek vir 40 dae en 40 nagte aan mekaar laat reën, sodat alles wat ek geskep het van die aarde uitgewis word." Noag het die opdrag van die Here uitgevoer. Hy was 600 jaar oud toe die vloed begin het. Hy, sy vrou, sy seuns en hulle vrouens het aan boord gegaan om die vloed te oorleef. Saam met hulle was daar diere van alle soorte, die wat geëet en vir offers gebruik kon word, die wat nie daarvoor goedgekeur was nie, asook al die voëls en ander klein diertjies wat op die aarde kruip. Hulle het in pare mannetjies en wyfies na Noag by die ark gekom, net soos God vir Noag beveel het. 'n Week later het die groot vloed losgebreek en die aarde oordek. Op die 17de dag van die tweede maand, tydens Noag se 600ste jaar, het die onderaardse waters oopgebars. Die reën het ook in strome begin neerstort, vir 40 dae en 40 nagte aaneen. Tot sover. Kom sluit gerus môreoggend net na 6 by my aan, dan lees ons verder.